My dierbare Jesus, raak ons almal aan op hierdie aarde. Seën ons met 'n nuut in ons hart. Maak ons hart voluit sodat ons kan lewe by U en bewaar ons van al die bose geese uit ons uit. Wees met ons, raak ons aan, wees met die voeltjies en die mense en bewaar ons almal van ons op hierdie aarde, Jesus. Raak ons aan, Jesus, en wees daar vir ons, Jesus. Help ons op die regte pad kan lei, sodat U vir ons kan meer aan kan raak. Waar ons gaan, werk toe, huis toe, werk toe, huis toe, wees met ons, Jesus, vir al ons mense, aan die mense wat op die padde is, raak hulle ook aan waar hulle ook huis toe en werk toe gaan, Jesus. Raak elke mens op hierdie aarde aan, Jesus, en wees met ons en gaan ook so met ons, Jesus. Ek bid dit in Jesus se naam, die koninkryk, krag en heerlikheid tot op al die ewigheid. Amen. Prys die Here daarvoor en ons is baie lief voor. U is ons koning. Daar is niemand anders soos koning nie. Jesus is Jesus en ons is baie lief vir Jesus. Baie dankie, Jesus, vir alles wat U vir ons doen in die oggende en vir ons kos gee en vir ons alles doen vir ons. Baie dankie, Jesus, in Jesus se naam, die koninkryk, krag en die heerlikheid. Amen. Luisteraars, die Here het ons baie nodig. Hy wat ons so meer lief gehad. Hy het ons in die kruis gesit, soos ons moet in die kruis gewees het. Hy het opgevaar en vir ons sondes. Hy is lief vir ons, hy gee om vir ons. Ja, ons is ook maar sy kinders, maar wat ons doen is ons het maar blydskap gee vir U. Ons moet lief wees vir mekaar en nie mekaar afskeep nie. Die lewe is kort. Ja, die lewe is kort. Ons moet lief wees vir mekaar en altyd bystaan vir mekaar. Ja, dit is wat ons moet doen. Ons moet lief wees vir mekaar. Mens weet nooit wat kan vorentoe ons lê nie. Ja, ons almal moet, ons het almal foute, ons het almal lewe wat ons nooit het nie, maar ons moet vir mekaar help en vir mekaar opstaan. En daar is so baie dingetjies wat ons moet doen, ons moet goed wees vir mekaar. Ja, in Jesus se naam. Amen.